Môre mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou ja, hier is ons nou vandag besig om vir ons koperpenny wortelslaai te maak. Hier by ons is dit nou besig om winter te raak, so vanoggend is dit sommer lekker koud. Nou die koperpenny wortelslaai moet julle maar verskoon. Ek gaan nou hier uit die boek uitwerk, want dat Engeltjie het nou die slaai letterlik en figuurlik 'n bietjie opgespuis. Nou dis mos nou 'n regte Suid-Afrikaanse gereg en hy is nou nie, ek weet nie of die mense hom vars maak nie, maar hy is so eintlik gemaak om gebottel te raak. So verskoon hom maar ek so af en toe hier in die boek loer, want dis nou heeltemal 'n nuwe besigheid. Maar terwyl ons oor 'n boek praat, ek wil maar net gou hierdie ou storieetjie agter die rug kry. Ek het baie navrae gekry oor mense en eintlik baie aanmoediging om 'n boek te skryf oor alles wat ons doen. Nou, kyk, julle mense wat nou kyk en vir my volg, is mos nou eintlik maar die mense wat die kanaal maak. So ek het nou julle inset hier nodig. Ek het nou al hulp ontvang van mense. KitKat, baie dankie vir die hulp wat jy aangebied het. So laat my weet asseblief wat julle dink daarvan en wat julle graag in die boek sal wil sien en of dit 'n boek soos in 'n boek moet wees en of dit 'n e-boek moet wees. Laat asseblief weet, ek sal dit baie waardeer. So hier is ons nou by die koperpenny wortelslaai. So ek sê, dit is nou nie miskien presies soos julle hom ken nie, maar hy is baie lekker. Nou ja, hier gaan ons. Ons het 5 koppies water wat ons nou in die kastrol gooi. Daar gaan die water. Ek hou so 'n klein bietjie water agter want ons het 'n blikkie tamatie puree wat inkom en ons sommer kan die blikkie uitspoel. Hier gaan hy nou in. Daar is hy. Laat hy nog net 'n bietjie spoel. Nou ja. Hierdie slaai. Ons het hom nou al gemaak en getoets. Dis van die beste. Nou ja, daar is tamatie in. Daar gaan ons blikkie. Dan is 8 teelepels mosterdpoeier. En ons het 2 teelepels sout, ons het 1 teelepel swartpeper, 1 teelepel aromat, 1 teelepel rooi peper, 1 teelepel currypoeier, 2 lepels borrie. Hier is al die goed klaar ingegooi. Daar gaan het, joh, maar dit ruik lekker. Het ons 4 koppies suiker. Daar gaan hulle. Dis nou eintlik die sous wat ons eers aan die gang kry. En dan het ons hier is die 600 ml bruine asyn. Daar gaan hy. Nou is ons sous. Se bestanddele alles in. Ok, ek het nou amper vergeet van die soppoeier. 'n Pakkie tomatiesoppoeier, dis hy hierdie. Daar gaan hy ook in. Dit gee lekker kleur en lekker smaak. En die slaai. Nou moet ons gou hierdie sous laat kook tot hy lekker dik is of begin dik raak. Dan gooi ons ons wortels en ons uie en ons green pepper by. Ok, hier is ons pot sous nou in die kook. En daar is nou 50 ml masine wat ons aangemaak het, 'n bietjie water. Ons sal dit nou bygooi as die sous kook. Nou kyk, as julle die resep wil hê, hier is sommer in die boek, ek kan julle afneem en vir julle stuur net julle WhatsApp nommer laat kom. Nou ja, die sous moet ons nou gou kook. As hy in die kook is, dan kom eers die uie en die green peppers by. Dit is nou 4 groot uie fyn gekap en 4 groot green peppers fyn gekap. En hier so is so 3 kilogram wortels wat ons in wielietjies gesny het. Die wortels is eers sag gekook voor die tyd en toe in koue water afgekoel, sommer dadelik, sodat die wortels nie pap raak nie. Hy moet nou sy wielietjie behou, maar dis mos nou eintlik die koperpenny van die koperpenny slaai. Nou ja, dat is nou net gou hierdie sousie in 'n kook kry, is seker so 'n wyle vat. Nou kyk, wortel is mos nou die hoofbestanddeel. En die van julle wat miskien 'n bietjie tuin maak, wortels kan jy reg deur die jaar plant. En wortels kan saam met spinasie geplant word en saam met radyse. Radyse is daai rooi bolletjie, hy is so omtrent so groot soos 'n hoendereier, miskien bietjie kleiner, miskien bietjie groter. Hy het so 'n effe branderige, peperige smaak. As jy hom in slaai in rasper, dan gee hy ietsie ekstra in die slaai, soos kyk, Wortel en koolslaai is ons 'n baie gewilde ding met 'n bietjie mayonnaise by. Nou as jy so 'n radysie daarby rasper, dan sal die mense wonder hoekom die slaai so lekker is. En as jy nou 'n pot sop kook, daar pas hy ook lekker in. Die radyse en die wortels en die spinasie wat saam gaan, kyk, hulle is pasmaats. Die een ondersteun die ander. So probeer dit gerus. Ek weet nou almal het nie die plek om tuin te maak en almal is nie tuinmakers nie, maar as jy tuin maak, probeer dit gerus. Want daai radyse groei baie maklik. En wortels, soos nou die dag gepraat het oor ons wintertuin, hy het 'n baie fyn saaitjie. En jy kan elke week plant jy vir jou so klein rytjie. Elke week plant jy hom by en as so groei hulle en jy het daar reg deur die jaar of reg deur die seisoen dat jy aan mekaar wortels. Jy moet net onthou om die wortels uit te dun as hulle so groot so dik soos 'n potlood is. Kyk, soos beter byvoorbeeld 'n lekker ou groot saad, jy druk sommer met jou vinger 'n gat in. Nou plan jy maar, wortel is baie anders. Ons sous kook nou nog nie heeltemal, maar jy kan maar sê is amper daar. Nou gooi ons gou ons Messina by. Messina maak hom lekker dik. Die lepel moet net in die pot val en dan gaan ek hom nie weer uitkry nie. Ja, gaan hy. En daar is ons sous nou warm genoeg. Dit is hom lekker roer. Ja, so, jy mens kan sommer voel hoe begin die lepel swaar trek, so hy raak dik. So ons eie en ons green peppers gaan hulle in. Alles is klaar opgechop, klaar op. Daar is hy. Nou moet hulle net so 'n bietjie sag kook. Kyk, die wortels is nou al gekook en hulle is sag. As hulle rou is, die wortels dan maar baie stewiger. Ding is die, ons kan die deksel opsit net so vir 'n wyle. Dat die koek net lekker sag raak, so vir 3 minute of 5 minute of so. Kyk ons, en dan kom die wortels in en dan is dit net vir gaar maak. Ons goed nou lekker aan die kook. Die green pepper en die uie is so effentjies sag. Gaan ons wortels nou in. 3 kilogram wortels. Wag eens, maar dis 'n baie mooi slaai hierdie. Man, en hy ruik so lekker. Ek het al hier 'n bietjie aan die sous geproe, maar dis by die boeke uit. So ek sê, ek het die resep hier reg in my boek. As jy hom wil hê, stuur net jou WhatsApp, dan neem ons hom gou af en stuur ons hom. Daar is ons slaai nou reg. Hy begin nou prut. Alles is sag. Nie pap nie, sag. Verskil tussen pap en sag. Oké, ons gaan bottel. Hier gaan hy. Oké, mense wil wortels, uie en green pepper in hê, nie net sous nie, ook nie net goed. So jy het hom hier so halfpad deur die pot, jy moet hom skep, lê jy sous en wortels en uie en green peppers in het. Laat hy mooi lyk in die bottel. En daar gaan hy. Ja, doen net hierdie botteltjie is amper vol. Hy moet nie te vol wees nie, hy moet net reg wees. Oké, hier is die botteltjie. Baie mooi. Soek, maar hy is warm op hom. Kyk gou daar. Daar is hy. Hy het nou net lekker skoon gevee raak. En daar gaan nommer volgende. Hier is ons koperpynje wortelslaai. Hier het 4 maal 6, 25 worteltjies uitgekom. Baie mooi, baie lekker. Hier is die resep in die boek. Julle moet net sê as julle hom wil hê. So, nou sal ek gou moet tuin toe hardloop of 'n nuwe wortels op plant, met alles is nou hier in die slaai.